Dan die laaste ding wat ek wil bekendstel, is ons nuwe produk wat nou gehomologeer is. So ons het ons skooter wat battery aangedrewe is, wat op die pad kan gaan. So ja. So jy het nou 'n poegie wat nou nie poeg maak nie. PMF, hoe lyk dit? Lekker, en jy, Choppie? Nee, wat doodstil rustig. Jy sê jy het guts, nê? Nee. Sê gou 'n bietjie vir my, julle nuwe launch wat julle hierso doen, verduidelik my gou, wat is anderster aan hierdie karretjie as die huidiges wat julle het? So hierdie karretjie is ons Style G 1.3. So dis die betroubare een wat nou al 7 jaar in Suid-Afrika hardloop. Ons het so 3800 van hierdie al verkoop vandat ons begin het. So ja, die manne ken hom op die plase. Dis die goedkoopste reeks van ons. So hulle verkoop huidiglik vir 33 500 excluding VAT. Dan as ons oorgaan dan na die volgende ene toe. Die volgende een is ons lekker Tail G 1.6. So julle sal sien hy het bietjie 'n groter bak, groter wiele en groter batterye, wat beteken ou kan meer laai en voer aanry of meer tools laai as om iets te gaan regmaak op die plaas. Ja. En sê vir my net gou, hoekom, ek sal nou kom by die later by die twee wiele het. Hoekom het hy net spesifiek een wiel hier aan die voorkant? Wat maak dit hom nie bietjie onstabiel nie as jy nou nie kan ry soos wat jy ry nie? Ja nee, dit maak hom bietjie onstabiel. Die groot rede hoekom hy een wiel voor het, gaan oor koste. So hy maak hom goedkoop en ja, die boere like dit, want dit is bietjie beter vir die gatsak, daar kan bietjie geld daarin bly. Ek hoor jou. En dan langs hom het ons die Die Lekkewaan Noddy. So hy het 4 wiele. Die manne het gekla oor die middelmannetjie op die 2 spoorpaadjies. So as dit by jou 'n kwessie is waar jou paaie, waar jy nou actually die middelmannetjie het, dan is die Noddy actually vir jou. Dis korrek, ja. So dan gaan die middelmannetjie jou glad nie pla nie, want hulle het agtergekom die met die 3 wiele kry baie punctures op die voorwiel. O, okay, ek hoor wat jy sê. Omdat hy, nee, wel, dis seker waar die dorings groei, nê? Nee. Net so. Net so. So julle sal sien hier agterop is die parte. Ons gaan nou net by die parte kom. En dan hierso is die Lekkewaan Mini. Het julle nou my melklorry wat ek laas gehad het gepimp, nou het julle hom geverf? Ja, ons het hom bietjie getwo-tone, 'n persblou kleur bietjie gemaak. Daar's manne wat gesê het die wit, soos die melkman se kar, was vir hulle bietjie standaard, so hulle het Word net 'n bietjie paar stickers, man. So hulle sê standaard, so ons het bietjie hom ge-upgrade bietjie met 'n paar kleure. So hy kom in hierdie blou en dan kom hy ook so charcoal kleur. So die manne geniet hom nogal, veral op die golfbane. En ek sien hierdie een het actually nog hulle 'n draadloos ook in hierso, die kan deurtrek, né? Dis reg, ja, hy werk met Bluetooth, so jy kan lekker jou telefoon se Spotify op hom koppel en dan kan jy lekker daar op die golfbaan bietjie musiek luister terwyl jy aangaan. Uitstekend. Okay, en dan het julle hierdie beast, het julle laas gelaunch hierso. En wat is jou ouens se terugvoer op hom? Hoe doen hy in die veld? Hy doen baie goed in die veld. Hy doen fantasties in die sand. Die manne geniet hom nogal. Hy is baie meer stabiel en hy hardloop lekker. Jy sal sien op hierdie een het ons vir hom 'n lithium battery ingesit wat nie die loodseer is waarmee hy gewoonlik uitkom nie. So hierdie lithium doen nogal goed vir ons. En die manne kry 'n 5 jaar waarborg op hom wat dan lekker hardloop. Okay, so ek hoef vir die volgende 5 jaar nie te worry oor 'n battery nie. As daar enige issues is, dan raak dit jou probleem, né? Dis reg, ja. Uitstekend. Okay, en jy het gesê oor die parte, net gou vinnig wat jy wil chat, want lyk my julle het sommer 'n support vehicle hierso saamgebring. Ja, Choppie, ek het sommer gedink om bietjie parte te wys vir die mense. Laas jaar het ons video's gewys van ons partestore en hierdie jaar het ek sommer nou gedink dat ek sommer nou hier wys op die kamera. Daar is die charger, gewone 3-punt prop wat jy indruk in die muur. Daai kom in die karretjie in. Dan laai hy. Ons het voorshocks, die Noddy se shocks, tires, control box hier bo, throttle, displays. So as iets breek, dan het ons die parte om jou te vervang. Ek sit huidiglik met 8 miljoen rand se parte in die land. Liewe ouers, op die goed. Op die parte. My grootste ding is, as iets breek, wil ek jou dadelik kan help. Jy kan nie staan en wag nie. So dis my motto vir Lekker Waan. Maar jy weet, dis 'n ding in 'n boerdery is 'n bakkie wat staan kos jou geld en nou laat jy hierdie tipe van goed begin inbring het die ouens regtig, kan ek sê, ongelooflik afhanklik geraak van hierdie tools binne in hulle boerderye. Dis korrek, ja. Ek meen, ek het 'n maatskappy daar in die noorde, Komati Fruit. Hulle koop elke jaar 30 van daai 1.3's by my om hulle arbeid of hulle voormanne te laat beweeg op die plaas. So dit is definitief 'n positief vir enige boerdery. Ons het 90 agentskappe reg oor die land. So oral waar jy is daar agentskappe wat dit vir ons verkoop. Ons gebruik gewoonlik die trekkermanne wat dan 'n deel maak van hulle besigheid om die produkte verkoop. Hulle het dan tegnikuste wat dit dan die diens en die regmaak daarvan ook behartig. Dan die laaste ding wat ek wil bekendstel, is ons nuwe produk wat nou gehomologeer is. So ons het ons skooter wat battery aangedrewe is wat op die pad kan gaan. So ja. So jy het nou 'n poegie wat nou nie poeg maak nie. Dis reg, ja. Hy werk met battery. So hy poeg glad nie. Ja, so hy's silent. Sê vir my, so hierdie is nou net vir daai lekker rondcruise, gou gaan brood en melk koop, daai tipe van houe. Yes. Of as jy nou like om in styl te ry en terug te dink aan skool toe jy die girl se skooter gesteel het, dan kan jy hom nou vat en tussen die sitrus ook rondry. Jy kan, ja, maar ons groot ding gaan oor die boere se kinders wat gaan swat, kan hulle sommer met die skootertjie lekker rondry daar op die kampus. Dan is dit nie nodig om petrol te gooi nie, hulle charge hom net en dan hardloop hy van daar af. En sê vir my, hoe lank hou se battery, want dit gaan nou nogal redelik belangrik wees op hierdie ding. Wat is die range wat ek uit hom uitkry? 90 km/uur. Okay, Ag, 90 km, sorry. 90 km. Ja, 25 km se uur wat ek kan ry, 90 km ver wat ek kan ry met 'n full charge. Is dit 25 of 45? 45. 45. Ek wou sê, ek kon sweer dit was 45. Sorry. 45 km/uur, 90 km wat jy kan ry. Yes. Uitstekend. Right, en dan die laaste ding is, ons het ook hierdie 1.6, na 4 jaar se gesukkel met die staat, het ons hom ook uiteindelik op die pad gekry. So hy is nog gehomologeer en al hierdie lekker nommers. Dis korrek, ja. So die manne wat sukkel met Global Gap en Euro Gap vir die karretjies wat op die pad moet ry, ons kan nou ook vir hom op die pad sit dat daar nie probleme is nie. Hy het sy nommerplaat gekry. So yes, jy kan So wat jy nou vir my wil sê is as Global Gap 'n probleem het met jou flikkerligte, nou is jy uitgesort. Net so.